Ek is in de reis van een reis. Ek was in hoërskool Centurion. Ek hou van goal, want ek hou van die psychische uitdaging wat jy elke dag wat jou groot maak vir die buitenwereld al buiten. Indien jy lief is vir golf, al is jy goed of is jy sleg, kan jy hier by die Breeders' Cup toernooi kom deelneem. Sien jou daar. So wie kan inskryf vir Breach the Gap High School Golf? Voor ons is dit enige kind tussen 13 en 19, of jy nou seun of dogter is, een plek waar as jy die game love, om sommer kompeterend net te kom jol, of dit een plek is waar jy denk jy moet goed wees, wil ek vir jou sê nee, kom jol, want hier is wat waar jy kan goed word. En in dit wil ons graag vir julle verduidelik van hoe skryf ek in, hoeveel kost dit en hoekom kost dit soveel en wat behels dit dan as ons die inskrywing moet deurwerk. So die inskrywing per toernooi is R900 per kind. So ons het elke maand het ons 'n toernooi waaraan afspeel, elke toernooi is R900. Dit sluit jou inskrywing vir die toernooi in en dit sluit ook dan die prysgeld in wat ons dan so uniek maak van die ander amateur toernooie. Die prysgeld gaan nie noodwendig in 'n kontant vir jou gegee word nie. Dit gaan oorgeplaas word in 'n elektroniese kaart voucher wat jy dan kan gebruik by enige Visa of Mastercard plek waar jy dan die retail value van dit kan gaan aankoop. Nou dit is 'n baie awesome gedeelte, want dit is die verskil tussen wat amateur is en professioneel is. Dit is die skakel van hoe ek werk met my finansies, laat die druk van dit wat het is om bietjie so bietjie aan my sak te vat om my te leer hoe om daai druk te verwerk sodat wanneer ek in die groot arena kom en dit is my brood en botter, dat ek al vroeg begin leer in my hoërskoolloopbaan om juist hierdie facet in te kan bou en bietjie te leer hoe om te werk. Nou, ons praat allemaal van BMT. Wat is BMT? Big Match Temperament. En dit is wat Breach the Gap wil bou. Is daai verskil om so bietjie meer op dit wat die spel is te kom sit. So, hoe ontwikkel ek Big Match Temperament? Well, you gotta be in a big match. So we want to create big matches so that we can create that big match temperament. Die stakes is higher, ons speel vir bietjie prysgeld. Ons gaan 40% van die veld uitbetaal. As daar 40% van die veld uitbetaal word, die laaste persoon word R600 betaal en die eerste ou kan wen op tot omtrent R6000 wat ons gaan uitbetaal. Weer eens, dis binne in die reels van die R&A Golf Rules en ons het seker gemaak dat dit nie jou amateurstatus sal affekteer nie. So waar kan jy inskryf? Gaan gerus op ons webwerf www.breachthegapgolf.co.za. Gaan onder dit wat ons entry form is, klik daar, vul in jou besonderhede, ons ontvang die e-pos, ons gaan terugkom na jou toe en vir jou sê, dit is jou datum, dit is jou inskrywing en so is ons ingeskryf. Jy kan my ook kontak by my persoonlike nommer 083-279-4168. Jy kan vir my 'n WhatsApp stuur of jy kan my sommer persoonlik bel. Jy kan gaan op ons kalender en jy kan gaan bietjie kyk waarvoor staan ons en hoe werk alles. Ons volgende een is dan weer Junie maand en dan het ons al Julie, Augustus, September, Oktober en dan Desember sluit ons af met 'n groot finale waar ons alles gaan saamtrek en die jaar dan so afsluit. So ek sien uit daarna om jou daar te sien. Dis nuut, dis vars, but it's gonna be good.